Welkom by Plaas Jaapie Agterplaas, waar ons 'n paar ekstra oomblikke met julle deel van al die aksie en mannewaans op die plaas. Welkom terug by episode 2 van Bill Nasty en die Plaas Jaapies. Hoep hoep. Hoe was julle manne se dag vandag? Wel, besonder lekker, suksesvol. Warm, taf. Okay, wel ek het 'n treat vir julle vandag. Produktief. Die grootste fans daar buite het 'n paar vragies ingestuur vir ons almal en hulle wil graag weet 'n paar goedjies. Eerste vraag kom van Tannie Magda af, daar in Brackenfell. Sy sê, Stefan, jy lyk vir haar soos 'n Ben 10. Het jy 'n meisie en stel jy belang in ouer dames? Ja en nee. Ek het 'n meisie, ek is baie gelukkig met haar, so ek stel tans nie belang. Dan, ons tweede gene is aan Arthur. Wat is jou favorite roomys en wat is die type topping hy van op hom? So, dit is 'n moeilike vraag, nê. Rocky Road met karamelsaus oor. Dan het ons 'n vraagie vir Esteban. Dit kom van Dirk van Boksburg af. Dirk van Boksburg. Ek ken vir Dirk. Vraag daar. Is dit? Wat wil hy hê? Hy sê hy's 'n baie groot WWF fan en hy wil weet wat jy sien na jou die WWF. Absoluut nooit nie.